FM en online by bokradio.co.za. Ons het vandag so 'n bietjie iets nuuts vir jou beplan. Ons val sommer met die deur in die huis. Ja, ons het 'n paar gaste hier in die ateljee. Ja, kyk jy kelders van geheime? Ek doen inderdaad. Jy is 'n groot fan. On ETV. Ja. On ETV. Dit is die eerste daaglikse drama op ETV Afrikaans. Is dit ja. Precies, ja. Okay. Ja. En die eerste show wat elke dag op location shoot en op die wynplaas, dit is amazing. Ons is nie in studio nie. Ons is glad nie in studio nie. Elke dag op locatie. Is dit locatie ene julle wat? Is die Afrikaanse woord vir location? It sounds good to me. Dit klink amper soos 'n bestemming. Dit klink amper weer. Toe ek dit nou gesê het, toe ja. Ek nie dit voel jy asof dit die regte woord is, maar okay. Kap om my location, sister. Ja, kap om location. Elke dag regstreeks uit die locatie uit. Jolene Martin, David Chevers en was die prins kuier saam met ons. Goeiemiddag. Goeiemiddag. Goeiemiddag aan al die luisteraars. Ek wil eers van hello. Julle kan 'n show hier by Heroes kom doen sommer, ja, nee, net ons was nou net op julle verhoog, hoor. Daai ek en David, ons was in ons childish element in. Ek het my Freddie Mercury fantasy gooi. En ek het Britney Spears se record, what's that song? I saw him dancing there by the record machine. Ons hoef nie eers 'n interview te doen met julle nie. Ek bedoel, dit gaan net. Ons kan hulle net los, ek en jy. Maar ons doen 'n show julle by die Woordefees. Ons het egtware show om te kom. Kan ons dit gou-gou, kan ons gou vir julle sê? Asseblief. Die show se naam is Kelder se Geheime en dit showcase die cast se versteekte talente. En dis by Bloemhof, die 28ste September, een show 5:00 en dan nog 'n show 8:00. Okay. En julle kan julle tickets op Quicket kry. Okay. So kom kyk asseblief. So doen dit nou Quicket. Quicket, jy sien. Wat het jy mis? You got me. Very mindful. Thank you. Very demure. Jolene, kom ons begin by jou. Jy's nuut. Jy is net in die span. Heeltemal. Ja, ek het Woensdag begin. So wat is jou ervaring sover? Nog nie besluit om te bedank nie. Hey dit. Al maatjies gemaak. Het jy al 'n tafel gekry vir lunch saam met nuwe besties? You can sit with us. Ek is heeltemal verlief. I'm so in love. What's not to love? En ons is verlief op jou. Dankie my engel. Dankie julle. Hulle is awesome. Die familie is incredible. En ek wil nie lieg nie, my eerste dag was nogal bietjie senuweeagtig. Eerste dag van skool, tyd op vibes. Het jy nie jou eerste toneels met my geskiet nie? Ja, ek het. Yes. Ja. En dit was baie baie nice. Dit was die eerste keer wat ek met Jolene gewerk het. Dit was amazing. Awesome, ja. Om te weet jy kom in en hulle het so hard gewerk. Yes. And then there's these big names, you know, the legends, the icons. Sandra, Brumilda, Sedwin. Ja, ja. You know, it was a little bit nervous, maar sure. Ek is nou in it. Unbelievable cast. Nee, wat maak jy stel 'n bietjie anders van die ander werke wat jy al deel van was? Ons is in Perel in. Is dit so? Ons skiet in die hart van Perel. Ons skiet met die met soos like the elements, daar is die weer soos in studio is as alles soos onnatuurlike beligting. Yeah. Yes. Nou skielik werk jy met die natuurlike soos die natuurlike lig en the elements soos die son, die reën, die hitte, die koue. Jammer, ek is Engelse meisie, ek probeer my bes om Afrikaans te praat. Help dit bietjie meer met jou method, die metode en raak jy nie bietjie voel jy nie meer jy's meer in die karakter en in die storie dan nie? Ja. Everything feels a bit more real. Ja. Is julle method actors? Doen 'n ou dit. Gaan doen 'n ou moeite want ek is heeltemal method. Proudly. Magdalena sê nou, is sien moet doen met dwelm sins ek goed aan wat doen jy? Method acting. Wat jy die dwelm? I don't understand the question. Want Basti, jou karakter is net getroud. Sy het nou, ja, sy so, hoe is die method acting? Dan gaan nou op honeymoon, waarna kyk hou? Ons het nou net, we came back from honeymoon, mind you. maar het was nogals moeilik om by die troue uit te kom. Ja. Want toe ons deur die troue is, toe was het smooth sailing. Okay. Maar het voel, is weird, ek het eindelijk vir iemand die ander dag gesê, die dag wat ons geskiet het voel asof jy soos 'n reëel troue skiet.
Yes. Okay. Because you do all of these things. Dit is die gate oomblik. Dit is die gedansery. Oh. Dit is jy you walk down the aisle. Yes. Dat sing dat 'n kinderkoor gesing. Oh, dit was so oulik. Hulle was so hulle het so mooi gelyk. Mm. Hulle was so oulik en soos ons het koek gesny en die direkte sê vir ons speel maar met mekaar en ek terg vir hom en die koek val in my rok af en is dit was net so it was so baie fun. So alles van 'n regte troue minus maybe die dronk oom. Ja. Nee, hy was daar. Nee, hy was daar. Hy was daar. Ja. Choppy was nogals baie dronk. Choppy was baie dronk gele. Nou maar gepraat van met het jy het jy's 'n dokter, jou karakter is 'n dokter en jy het 'n praktyk, nê? Asseblief my vrou om iemand nou te red nie, want ons gaan albei dood. So as ek choke, nê? Is there a doctor in the house? Wat gaan jy net soos neem maar kyk. Julle, ek kan mouth to mouth doen, maar 'n ander tipe mouth doen. Ons bid. We believe in prayer. Ja. Ja. Ken jy die Heinrich manoeuvre? Die Heinrich manoeuvre. Nee, julle, ek het nie die skills nie, maar ons het 'n medic opset wat as ek iets moet doen soos iemand se bloeddruk, ja. As ek iemand se bloeddruk moet dan is daar 'n medic wat vir my wys hoe om dit te doen voor die sien. Okay. Yes. Maar ek het niks training nie. Ons sal regtig okay. Warmel loop kan as. So dit is dan belangrik om te weet, niemand moet siek raak of op iets verstik. Asseblief nie. Moet vandag my bel nie. Ja. Nie vandag moet my nie bel vir raad nie. David, ons gesê jy praat 'n ander taal. Dis nie net Afrikaans en Engels nie, hè. Die mense het geraai. Ja, wat raai hulle? Portugees. Ah, naby, baie naby. Warm. Egipties, dis nie taal nie, hulle praat Arabies. Baie koud, baie koud en klein bietjie rassisties. Effens. Sorry, Casa. Vir my, Spanish, jy praat bietjie Spaans. Ek doen, okay. Me gusta hablo así. Sí. Ja. Sí. Bienvenidos a Toro. Buenos días, buenas tardes. A Toro, bienvenidos a Boc Radio. Oh, jene. Gosh. Look at you, Antonia. Jy het nog nooit so met my gepraat. Dis my geheim. Wat ek so, na by my bors hou. I love it when you speak foreign. Yes. Foreign. Die girls hou seker van dit. Ek bedoel. Ek weet nie, vra hulle maar. Ek hou baie daarvan, David. Baie dankie. Was die jou daarvan? Ek maak of ek Spaans praat, maar jy moet dan 'n girl kry wat nog nooit getravel het nie. Sy kan nie agterkom, is nie regtig Spaans. Ja. Hoe klink jou Spaans toe? Ek het dit by die huis gelos. Hy geweet jy kom vandag gelos, het dit by die huis. Maar weet jy wat werk, nee? Ek was in die koor, ek was in Tygerberg Kinderkoor en Stellenberg Meisieskoor en ons het baie liedjies gesin wat in ander tale was. Right. Yes. Yeah. So ek het soms die liedjies gepraat. Hmm. Dan staan ek dan en sê ek, son tua chapon tia leikie la fonda qua porte ti da tua binyon en dan denk die mense, ek praat aan het allemaal. Toma, Italiaans. Verstaan jy dan nou? Ja, very nice. Jy praat eindelijk net een liedjie. Ik praat eindelijk net een liedjie. Hoorie, this amazing. Ek gaan dit begin doen. Aha. Jy is so talentvol. By ons is dit net Afrikaans en Engels en eintlik maar net Afrikaans, want anders kan die mense in Mamesbury nie verstaan wat ons sê. Ja, ja, it's a problem. Ja. Kom ons gesels 'n bietjie oor die premise van die show. Mense wat dalk nou nie kyk nie, wat kan jy vir hulle leer van Kelders? Oh wow. Wat is ja? You wanna go? Nee, ek weet nie. Een plaas. Hy werk my version keer. Een plaas, drie families. Yes, die Abramse, die Systers en die Marais. Die Marais, ja. En soos die mens kan hoor in die naam, dis regtig waar 'n kelder vol geheim is. Soos almal het 'n geheim. And it really is just about how these secrets influence relationships. You know, do they make them, do they break them? Ek gaan oor mag, oor wraak, oor allerlei goed wat 'n mens in die werklike lewe vind. Net op is soos 'n groter skuil. Mm-hmm. Is jou karakter se geheim uit? Nee, wat nog wat se geheim? My karakter het geen geheime nie. My karakter not yet. Onthou almal het 'n ou skelet na die kas. Jy kan met ons deel, ons beloof ons of niemand ons sê. Ons of niemand sê. Julle sê maar so, ek vertrou nie vir julle nie. Maar ek wil 'n bietjie nou hoor by ons Spanjaard. So as jy in die strate loop, mense raak mos so verlief of hulle voel naand hulle is deel van die drie families. Aha. So as jy in die strate loop, het iemand al gekom en met jou kom praat asof jy raai persoon is. So sê nou maar jy het nou iets gedoen op die reeks wat nou iemand bietjie warm onder die kraag gehad het. Dan kom skel hulle jou sommer daar in die strate. Antie Wel het nou net vir ons almal vasgevang. Wat hier werk het my nou net aangevang. Ek moes nou net 'n video vir Edmund gestuur het sodat sy vir Edmund gesê Edmund, jy moet jou sokkies optrek. En sy het 'n video vir De Toy gemaak waar sy sê stuur hom hier na toe. Yes. Ek sal sy nek regskop.
Ja, dis Tannie Wel weer daar. Ja, Tannie Wel ruk ons almal reg. Sy skelf my Martin ten minste een keer 'n dag. Shout out aan Tannie Wel. Ja, was baie lekker om jou te ontmoet. Ja, baie nice. Dit is tegnies tyd vir jou sport, maar ons kuier saam Allison Junior en Shireen. Dis dit wat ons doen. Karate. Is julle glad nie sportspeler? So ons, ek weet julle sê julle is nie groot sportmense nie, nee. Maar ek mag nie aangaan met die show sonder dat ons eers die sport afhandel nie. Natuurlik. Is wyn maak 'n sport? Ja, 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 absoluut. Ja. As breakdancing 'n sport is. Ja, hoor. Dit was. Ja, dit was. Nie nou nie. Kyk, kom terug hier. David, wat dink jy gaan gebeur vanaand Proteas West Indies? Protea is natuurlijk. Oké, okay, daar het jy dit. Dames en heren, dit was jou sport. Dit was fantastisch. Baie dank. Dit is nie so moeilik hier. Dit is nie so moeilik hier. Hoorie, ons kry 'n paar vrae van ons luisteraars af oor 'n dag in die lewe. En vat ons bietjie deur jou werksure as 'n akteur op 'n show wat daagliks uitgesaai word. Wow, okay, so ons, ons word wakker so 4 uur of 5 uur. Ons maak hier ons kom by die werk so 7 uur. En dan is ons in die make-up chair. Sê 7 uur, depende wat jou call time is. Ja. Dit hang alles af eintlik van wat jou call time is. Maar 7 uur is ons in die make-up chair en dan ons aim om so 8 uur klaar te wees. En dan gaan ons te set toe. En dan film ons baie tonele. So hoeveel tonele per dag? So Dit hang af. 12, 13. Daar's 'n dag met 7 tonele, 10 tonele, dan het jy 'n dag met 1 toneel of 2. Maar dis 'n 12 uur dag. Ja, maar dis 'n 12 uur dag vir die crew en vir die produksie. En dan op die einde van die dag gaan jy maar huis toe, maar dan leer jy jou woorde vir die volgende dag. So is 'n die job is 'n it's all day. It's all day. Dis nog as 'n klein bietjie van 'n fever dream van net woorde leer en, en uitspoeg en weggooi en dan begin jy weer met die hele proses daarna. Word jy betaal op grond van hoeveel jy in die show is of hoe senior akteur jy is? So as jy net een scene uit die dag, maak jy minder geld as jy wat die hele dag besig is. I think it depends on if you are employed on like a permanent contract or if That's you are contracted. Ons het call actors wat net daaglikse rates word betaal, maar ons het ook ek weet nie maar die legends, ek weet nie. Hulle het 'n salaris, party mense is op salaris. Maar ja, dit is van dit. Maar dit is nogals baie We're not allowed to talk about it. Ja. By geen werk mag ons eintlik met mekaar praat oor salarisse en nie. Ja, eintlik. Ons moet terug plaas toe gaan maar. Ja, hou hom. Dis een van daai geheime. Dis een van daai. Ja, that's it. Sandra Prinsloo is nie sy. Hoorie, ja, Sandra Prinsloo is en Brimilda en Sedwin Joel. Is dit intimidating om oorkant so iemand te perform? Dit is ongelooflik. En haar ervaring. Like my eerste tegniese shoot was saam met haar. Wow. En het was 'n toneel waar ek net haar uit skuil. Like ek skree net op haar. Dit was moeilik geweest. Dit was so moeilik. En my eerste like moment of meeting Sandra Prinsloo too. Maar sy is ongelooflik wonderlik en gracious en kind en nurturing. Sy sê maar sy het 'n baie grounding energy, maar sy kan ook net vir jou kyk en sy dit lyk asof sy reg deur jou kyk. Ek sê nou net vir Jolien, iemand het al vir my gesê, as Sandra Prinsloo na hulle kyk, voel hulle net hulle moet al hulle sondes. Hulle moet oor al hulle sondes bely. Hulle moet nou confess. Sy kyk deur na jou deer siel jou toe. Jong. Ja. Sy wag, sy wag vir die waarheid. Sy wag vir die waarheid. Dis hoe sy wag net vir die waarheid. Maar in julle bedryf jy het baie jobs, jy skuif rond soos jy het nou gekom na die stel toe jy het nou net begin, jy was by Arends Vlei gewees. Ja. En het jy hierdie reeks gekyk voordat jy gejoin het? Jy geweet waar dit gaan? Religiously. Ek moet. Really? Ja, nee, beslis. Ek moet. Julle werk so hard. Ja. We respect each other's work greatly. Yes. Not only do we love our craft, maar ons is lief vir mekaar se werk. And I launched Arends Vlei. Ek was daar seisoen, eerste dag, eerste toneel, eerste episode. So I know the amount of work that goes into launching a show. Dis baie harde werk. En die pressure is ongelooflik. Yeah. So I was holding space for them, watching them. Mm. And your job as an actor is jy moet kyk en jy moet fyn dop hou. Waar kan ek invul? Hoe kan ek support?
wat het hulle nodig? Want het gaan maar oor die story. We are there to serve the story. Amen. Yes. So you come in with that knowing hulle is nou bietjie moeg, hulle het hard gewerk. It's a relay. It's a sport. Totally, hulle het hard gewerk. I need to come in and make the job easier for them. Yeah. So dis hoe ek ingekom het. Sien dit, ons daar doen ons sport. It's a team sport. It's a team. Teamwork is a dream work. Doen hy dit glad nie? Ek wens ek ons sal iemand werk wat my werk maklik probeer maak. Praat vriendin. It's a safe space. Ek sal ook graag saam met iemand wil werk wat so nou en dan die koffie maak. Dit sal nice wees. Thank you. Daar kry Jolandi 'n drukkie van Jolene af. Thanks for holding the space, sister. Jy is so 'n team player, Jolene, sê vir my, wie is jou gunsteling persoon op set, behalwe vir julle drie, julle mag nie mekaar nomineer. Ja. Who's your favorite? Oh, I have to say David, I'm sorry. David, that's fair enough, that's fair enough. Dis David. David, van wie hou jy die minste opstel? Die minste? Yes, David, oh, David, can I change my answer? David? Kan ek my antwoord verander asseblief? Ek moet terug werk toe gaan, julle. Die minste persoon so nie. Nee, maar David kan nie so iets sê nie, want julle David is eintlik so baie liefdevol. Hy is lief vir almal. As hy net op die set stap, dan is daar net soveel liefde, daar is net soveel joy. Nee, mag ek ook sê, Valtem Masimila en Karen Meyering is hulle is ons baase. Ja. Maar hulle is amazing. Maar die trick met hulle, en it's so valuable, ons kan baie leer. They don't put together just the best in their craft. Hulle sit by mekaar, 'n span. They put together a group of people they know are going to work together. En dit is die chemistry. Dis die chemistry, dit is die synergy. That's what the viewer sees. That's why they fall in love with the show so quickly. Hulle kan dit sien, hulle kan dit voel. Hoorie, ek is sommer nou bewoe. Ek is sold. Hoe laat kyk ons dit? Waar kyk ons dit? Wanneer kyk ons dit? Goeie vraag. 6:00 weekdays, kanaal 194. Dit is nou op DSTV, ETV, en dan is dit ook Openview kanaal 104. En as jy wil opvang, is daar 'n application, eVOD, en jy kan begin kyk van die eerste episode tot 60 toe. Ja, right. En op Sondag is daar 'n omnibus. Is daar 'n omnibus? Kyk, jy ons love 'n stukkie omnibus. What a time to be alive. Maar die omnibus is om 12:20. Okay. Nog in my pyjama tyd is fyn. Lekker. Hoorie, baie dankie dat julle by ons kom kuier. Ek het waardeer dit verskriklik. As daar ooit 'n los rol is waar julle 'n ou polisieman soek of iets, asseblief skree. Polisieman, hy kan hom goed vertolk. Jy snor vir 'n polisieman. Ja, ek sien dit al reeds. Ek sien dit nou net. Of 'n plaasbestuurder op die reeks. Ek sien hom in 'n plaasbestuurder. My bestekie toetown. Sekuriteitsoutjie. Ja. Of 'n ou met 'n ou met 'n weird ou wit van, sê iemand die WhatsApp en dankie daarvoor. Geniet eens van jullie media tour vandaag. Ik weet jullie werken bij hard en ons zien veel vanavond op de kassie. Dank je. Kelders van Geheime, elke aand weeksaande op ETV 6:00. En moet niet vergeet van die Woordfees productie Kelders se Geheime. En waar kry ons kaartjies, ouwens? Quick it.